maar vir die tyd ook. Goed. Het 'n interessante onderwerp. Ek wens ek kan baie hieroor praat. Dit is eintlik al wat ek oor wil praat. The deal of a lifetime. Ek hoop julle ek hoop die Here help my en vir my en vir ons om van hierdie deal te hoor. The deal of a lifetime. Jy weet wat 'n goeie deal, nê? Nee. As jy 'n goeie transaksie gemaak het of 'n maar daar is een die hoof goeie deal van 'n lifetime is natuurlik by die Here. Maar voor ek te veel daarvan gaan kyk, wil ek net so 'n bietjie kyk na iets anderste om 'n inleiding te gee tot dit. So ek gaan so 'n bietjie van die deal van die lifetime af, dan gaan ek so 'n paar minute oor iets anderste praat en dan gaan ons terug na die ding toe. Ons is in 'n vakansietyd en baie mense hierdie tyd van die jaar gaan deur verskillende emosies. Party mense is gelukkig, die vreugde vure brand, die partytjies gaan te kere, hulle sing en spring en die lewe is net te wonderlik. Ander mense gaan in hierdie tyd deur die moeilikste tyd van hulle lewe, want hulle sien ander mense wat oënskynlik gelukkig is, maar hulle sit met 'n gebreekte hart, met pyn, met siekte, met geen hoop nie. En nou is hierdie tyd amper vir hulle 'n tyd wat hulle haat. Hulle haat die tyd van Desember vakansie en hierdie tyd wat die normale goed van die lewe nie aangaan nie, want hulle kruip baie keer daarom op 'n manier weg in die normale goed, alledaagse goed van die lewe. So daar is hierdie konflik wat tussen van verskillende mense. Ander mense maak die lewe vir hulle lekker en ander mense se lewens is moeilik, maar die regte vreugde is natuurlik in die deal of the lifetime. Daarby sal ons uitkom. Nou ons is in 'n tyd waar die gees, waar die skeiding tussen die ware Christus en die valse Christus, die ware kerk en die valse kerk, die wêreld en God se koninkryk, die heeltyd al duideliker word. Die mense is toe ons groot geword het, ek bedoel, was almal Christene, sommer in Europa en Amerika en oral. Maar spesifiek in Suid-Afrika. Nou is dit openlik dat mense sê, maar ek stel glad nie in Godsdiens belang of in God belang of wat ook al nie. En baie mense is vandag anti-God. Openlik oor die hele wêreld, maar ook in Suid-Afrika, ook hier by ons. Dit is nie meer 'n vreemde ding nie. Daar was amper nie so ietsie. Jy toe ek groot geword het hier, het jy nie eens iemand geken wat nie in God glo nie. Daar het nie so iemand bestaan amper in ons wêreld waarin ons gelewe het nie. Goed. Om hierdie vakansietyd 'n ambassadeur van Christus te wees, 'n kind van God te wees, 'n disipel van Jesus Christus te wees, is daar een ding wat die Here op my hart gelê het, glo ek, vir ons om te onderskei tussen vir wie gaan ons hierdie vakansie dien? Die gees van die anti-kris of die gees van Christus? Want daar is so 'n duidelike verskil tussen die twee. Ek gaan nou na die verskil kyk. Kom ons kyk net sommer na een versie. Kinders, dit is die laaste uur. En soos julle gehoor het dat die anti-kris kom, bestaan daar ook nou baie anti-kriste. Waar het ons weet dat dit die laaste uur is? The spirit of the antichrist is all over vandag. Hy is besig. Hy is teen God se kerk. Hy's teen ware Christendom. Hy's teen God se woord. Hy is teen die vooruitgang van God se woord en sy koninkryk. En daai gees is waarmee ons gekonfronteer word in die wêreld. Hy lyk so. Hy is selfsugtig.
die antichrist. Alles gaan vir hom oor homself. Dis hoekom hy en die Satan is mos die amper dieselfde. Hy is vol van die Satan. Dit gaan 'n mens wees, maar hy gaan vol van die Satan wees. En hy selfsug was hy ding. Hy wou teen God veg en daarom het God vir hom en 'n derde van die engele wat hom gevolg het. So hy het 'n rebellie in die hemel veroorsaak. En in die rebellie het hy 'n derde van die engele gepersuai om saam met hom te gaan. En daai bose magte toe God die wêreld skep, het daai slang se gees na Eva toe gegaan en daar die val van die wêreld van die sondeval veroorsaak. Maar daar kom 'n bedeling waarin hy by sy einde kom en dis waar ons nou ingaan in die laaste tye op aarde. Wat ons daar sien, kinders, dit is die laaste uur en soos julle gehoor het, die antichrist kom. OK. So hy is selfsugtig. Hy wil God se eer vat vir hom. Maar hoe is Jesus? Ons gaan nou die hele tyd Jesus aan die kant sit. OK. Dis nou nie die twee kante so nie, né? OK. Jesus is onselfsugtig. Dit gaan nie oor my nie. Weet julle die hartseerste ding as jy in 'n familie of in 'n groep mense of in 'n kerk of by jou werk of waar jy ook al gaan wees, is eie sinnige selfsugtigheid. Met ander woorde, jy kom in die omgewing waar jy gaan wees en dit gaan alles nou oor my. Ja, maar ek het hard gewerk die vakansie, so hier jaar, so ek wil nou my plezier hê soos ek dit wil hê en nie soos, en het gaan alles oor me, myself en I. Terwyl die gees van Christus 'n onselfsugtige gees is, een wat gekom het om te gee ten koste van homself, maar die gees van die antichrist is een wat net wil inpalm. Christus het gekom om sy lewe te gee, Satan het gekom om lewens te neem, om mense dood te maak, te steel en te slag en te verwoes. Hy het gekom dat mense moet selfmoord pleeg, hulle moet vernietig, sonder God en sonder hoop, om die hel toe te gaan. Dis die gees van die antichrist. Doen wat jy wil, want jy is die belangrikste mens wat daar is op aarde vir jouself. Jy hoef dat niemand jou niks voor te skryf nie en jy sorg en maak jou eie geluk. Die gees van Christus sê, ek is nie hier vir myself nie. Ek is hier vir meer as myself. Want iemand het homself vir my gegee terwyl ek sy vyand was. En die gees van Christus is, waar kan ek dien? Hy het gekom vir die verlorenis en die stikkenis van hierdie wêreld. Hy het gekom om homself uit te giet vir ander mense. En homself nederig te maak en sy disippels se voete te was en is 'n nederige gees. Hierdie gees van die antichrist is 'n hoogmoedige, belangrike, selfverheffende gees. Die gees van Christus is 'n nederige gees wat my lewe gee as 'n offer aan baie mense. En hierdie twee geeste loop ek en jy in vas die hele dag en ons moet keuses maak en ons moet ons hart plaas daar waar God hom wil hê. Wie is ek? Is ek 'n gesant van Christus hier op aarde vir hierdie vakansie om 'n aangename geur in my huis te wees en in ons gaan probeer kamp. Jy moet vir ons bid asseblief. Is net 4 nagte of Wendy's Bay in Bucks Camping Lodge as jy meer spesifiek wil bid. En my boetie met sy twee kinders is daar en hy gaan die preek luister en ons hele familie gaan daar wees en hulle het nog nooit gekamp en hulle is baie opgewonde en my familie hou ook baie van kampie. Okay. Maar nou om die geur van Christus te laat versprei daar. Of gaan jy nou met jou biermense wat nou 10 uur in die aand te laat braai en raas en wat ook al nou 'n skrap optel, of gaan jy op 'n manier soos Christus dit hanteer om op 'n manier die minste te wees, mooi sag te hanteer of hoe ek bedoel
dit is die goed waarmee ons geconfronteerd gaan word. En binnen in ons families en binnen in ons huise kan ons prachtige kinders wat hier is so oggend, maar om, is moeilik in huis, want elke ou moet sy plekje kry daar, maar om die minste te wees en te sê, boetie, waar kan ek vir jou help? Sissie, waar kan ek vir jou help? Kan ek vir jou iets doen, pa of ma of wat ook al? En om vir mekaar die Jesus gees te gee en nie die selfsugtige antichrist. Jesus is onbaatsugtig. Hy probeer nie 'n wins maak uit jou uit nie. Die Satan probeer 'n wins maak uit jou uit. Onbaatsugtig is nie winsbejaag nie, maar die duiwelse gees is hy wil 'n deal met jou maak. Jy gee my dit en ek gee jou dit. Maar ek gaan weer van jou dit eis, want ek het vir jou dit gegee. Mag Jesus kom my gee sy lewe weg vir ons. Hoe? Sonder dat ons iets gevra daarvoor. Ek het my lewe vir julle gegee, vir almal gegee. En julle het nie eens daarvoor gevra nie. Toe julle nog my vyande was, het ek my lewe vir julle gegee. Goed. Nou, dit is die basis waar die deal vanaf kom. Want wat is hierdie deal of a lifetime? Die deal of a lifetime is dat Jesus Christus gekom het en sy lewe vir my en jou gegee het en vir almal op die aarde en gesê het, as jy met my in hierdie deal wil ingaan, is jy welkom. Maar ek bied hierdie deal vir jou aan. As mense 5 jaar gelede by jou gekom het en gesê het, man, as jy jou huis wil verkoop, is nou die tyd. Jy kan nou 5 miljoen rand vir jou huis kry. Nou, dit sou 'n deal gewees het, 'n goeie deal. Nou die ekonomie soort van in mekaar gestort, nou kry jy vir jou 5 miljoen rand se huis, 3 miljoen rand, as jy 'n koper sal kry. Nou het jy daai deal gemis, want jy het nie geweet wat kom nie. Maar hierdie deal van God in Christus Jesus is 'n deal wat ons weet wat kom. As ons glo, dat in hierdie deal sê, ek gee my lewe vir jou, en as jy in hierdie verbond met my ingaan, en jou lewe vir my teruggee, dan gaan jy die ewige lewe kry en vir altyd by my wees. En ek gaan vir jou God wees, en jy gaan vir my 'n kind wees, en jy gaan vir altyd myne wees, en ek gaan vir altyd joune wees. En ek gaan jou pa wees, en ek is jou maker, en dis die deal. Maar die deal is 'n verbond. God is 'n God van verbonde. Hy het 'n verbond met Noag aangegaan, hy het 'n verbond met Abraham aangegaan, hy het 'n verbond met Moses aangegaan, hy het 'n verbond met David aangegaan, hy het 'n verbond met die volk Israel aangegaan, hy het die ou verbond daar gesit, en hy het ook die nuwe verbond in Christus Jesus vir almal, soos hy beloof het aan Abraham, gebring, en dis waar ons inkom. Ons is daar om in hierdie verbond met hom in te gaan, en in hierdie deal in te gaan, en dit gaan iets kos, want jy sien, as jy in 'n deal ingaan, is daar 2 partye. In hierdie geval is dit 'n individu met God, of die Christendom, die kerk met God, maar in hierdie geval nou eers vir elkeen van ons in sy eie deal met God, verbond, die nuwe verbond wat hy sê, want dis 'n uitruil van lewens. Die vraag is, is jou lewe uitgeruil? Hy het sy lewe vir my gegee, en ek gee my lewe vir hom. Dit maak die deal vas. Maar die deal kan nie vas word, as net die een party sy lewe gegee het. Want die verbond kom van 2 kante af. En dis die vraag wat elkeen van ons vir ons moet vasmaak. Want die ding is, as jy hierdie ding vas het, dan kan jy met krag lewe daarop. Dan kan jy veg met dit. Ek is in 'n verbond met die Allerhoogste. Ek het my lewe vir hom gegee. Hy het eerste sy lewe vir my gegee en daarom behoort ek aan hom en hy aan my. Ek wil vanoggend toue gebring het, want ek wil 2 mense aan mekaar vasgemaak het. Maar hoe gaan ek dit nou doen? Soos in 'n huwelik. Ons 2 is aan mekaar vasgemaak. Lyk jy so nie?
Want ons is niet heel de tijd aan elkaar vast, maar in die geest, sê die Bijbel, is ons één. Sien die klok om in die geest te staan. Weet jy nie volgende die staan. Maar as jy nou, as ek nou, Billy, as ek kan staan gewoon zo. Ja, staan net hier. Sien nou maar, David en Jonathan het een verbond aangegaan. En nie, een verbond. Een verbond betekent om goed aan elkaar vast te bind. Bond. Dit is die kernwoord van een verbond wat God met ons aangaan. Nou sê nou maar, jy vat nou een touw en jy maak hierdie ding hier vast, maar een sterk touw. Hy kan nooit loskom nie. Nou is ek en Billy aan elkaar vast. Ons het een verbond met elkaar aangaan. Ek sal vir jou een vriend wees. Maak die saak wat gebeur. Ek sal altijd bij jou staan en ek sal samen met jou gaan waar jy gaan en waar ek gaan en jy sê die self vir my. Nou, sê ek wil die kant toe, maar Billy wil nie die kant toe nie. Nou werk hierdie verbond is ons is aan elkaar gebind. En as ons aan elkaar gebind is, dan gaan ons vir mekaar daar wees. En dis die verbond waarmee ons aan God gebind is. Ons behoort aan hom. En ons is aan hom vastgebind met een verbond. En ons kan nie meer doen wat ons wil nie. So as altijd een hoof in ons verbond met God is hy nou die leier. So Billy is nou die leier. So as Billy stap voor en toe gaan, sit maar Billy. Kan jy stap. So as Billy wil gaan, dan gaan ek saam met hom. So, dankie Billy. Die ding is, as ons in hierdie deal ingaan, is ons vast in hierdie deal. Dit is hier deal wat ek vandag maak en morgen breek nie. Dit is die echtheid van my deal gaan getoets word. En dit so kom baie van die geloof afvallig raak. Want hulle sê, nee wacht, ek hou nie eindelijk van hierdie ding wat ek oorals moet gaan waar Christus is nie. Ek wil ook nie die geest van Christus die hele tijd by my heen nie. Want die geest van Christus wil nie altyd wees waar ek wil wees nie. Maar as ek rarig aan hom behoort en hy aan my, ons levens vir mekaar uitgeruil het, hy syne vir my gegeet en ek myne vir hom gegeet, ek in hom en hy in my, dan wil ek net wees waar hy is. En daar waar hy gaan, daar gaan ek saam met hom. En ek speel nie meer met die ander goed nie, want ek is gebind in hom. Die echtheid van my verbond gaan wees hoe ek my lewe lei en wat in my hart aan die gang is, of ek gaan waar hy wil hê ek moet gaan. Goed. Maar hy is terwille, Jesaja 53 vers 5, hier is die hart van die verbond. Jare terug, 700 jaar voor Christus, profeteer Jesaja oor hoe die verbond gaan lyk. Wat hy van sy kant af doen in die verbond. Hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Hy terwille van my, so in my huis is ek terwille van my vrou en my kinders en elke kind terwille van my pa, ma en sister en broers. Ek gee myself soos Christus homself gegee het. Terwille van my oortredinge is dit dan nou, is makkelijk om vir goeie mense goed te wees, nie? Is lekker as allemaal in my huis nice is. Is lekker as allemaal wat rondom my kamp net vriendelik is en 8 uur gaan slaap en hulle enigste galjoen wat hulle gevang het vir die dag vir my bring en ja, en sommer vir my die hout ook gee en die sout. So, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Terwille van my sonde is hy verbrysel. Is ek bereid om terwille van 'n bietjie ongemak myself te gee terwille van Christus, terwille van my verbond met hom, wat ek aan hom vastgemaak is, om 'n bietjie myself te kort te doen, sodat ander mense gelukkig kan wees? Kan ek 'n bietjie uit my pad uit gaan om ander mense net gelukkig te? Hoe lekker is het om vir iemand wat onbeskof is, en sleg is, en jy geef hom liefde, en na 3 dae kom en sê, luister, baie dankie dat jy die laatste 3 dae so met my was, en so gaaf was, al was ek so snaaks, want ek gaan maar deur 'n moeilike tyd, en wie het, ek sien jy gee regtig om. Maar as jy nie bereid was, om hy offer deur te gaan, vir die 3 dae, of 23 dae nie,
sou jy nooit by die punt gekom het, wat Christus by gekom het, dat hy sy lewe gegee het vir mense wat hom gehaat het. Maar later het hulle by hom uitgekom, omdat hulle gesien het wat hy gedoen het. Volg julle, is julle by. Dis die hart van die evangelie. Die straf wat vir ons die vrede bring was op hom. Die straf wat vir ander mense die vrede bring, gaan op jou wees. Gaan jy bietjie deur 'n moeilike tyd bereid wees om te gaan, sodat daar vrede by 'n ander ou se hart kan uitkom, omdat jy die offer was in Christus se plek, want hy is nie vandag hier nie, hy sit in die regterhand van die Vader, het sy gees gestuur om in jou te woon, sodat ek en jy 'n offer vir ander mense kan wees, en maar net soos hy te wees, net te dien, en te dien, nie net vir goeie mense nie, juist vir die slegtes, en te verdra, en langmoedig te wees, en geduldig te wees, en barmhartig te wees, en 'n hart te hê vir stikkende mense, en vir mense wat vloek en steel en slag, en skelm is, maar om vir hulle hart te hê, wie sal 'n hart vir hulle hê? As dit nie ons is wat Christus het nie. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Is ek en jy daar waar ons bereid is, dat daar deur my wonde vir iemand anderste genesing kan kom? Is ek bereid om die pyn te vat wat Christus gevat het, ter wille van mense wat sonder God en sonder hoop is vandag? Waar ek gaan, of gaan ek net my nek loop dik maak en sê, jy maak die sin, goed. Matteus 26 vers 26 tot 28, ons sal nie lang wees die kinders, julle moet nou net so bietjie sit, ons gaan nou lekker saam nagmaal gebruik, en net so 5 versies vandag. Kom ek sê 6 versies, dan is ons klaar, ons 2 sal verby, dis die derde ene. En terwyl hulle eet, neem Jesus die brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit, en gee dit aan sy disippels en sê, neem eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker, en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê, drink allemaal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word, tot vergifnis van sondes. Wie kan nie in hierdie deel ingaan nie? Dit was die awesomeste deal wat ek van gehoor het, op die 2 Julie 1976, toe ek as hy so oud soos AJ is, so gesit het en geluister het, en ek hoor van hierdie deal, wat God bereid is om met my as 'n sondaar, wat sonder God en sonder hoop was, aan te gaan, en te sê, ek sal jou sondes vergewe, as jy my offer aanneem. Ek het vir jou aan 'n kruis gesterf, my naam is Jesus Christus, die Seun van God. En ewe skielik raak die Bybelse boodskap, die prent wat voor my afspeel, en 'n stem wat in my hart inpraat, en ek sê, ja Here, ek wil hy deal aangaan, want ek weet, ek kan nie vir my sonde betaal nie, dis die mees awesomeste deal wat daar ooit was, en daarom wil ek hierdie uitruil transaksie doen, en omdat u die lewe vir my eerste gegee het, wil ek my lewe vir u gee, en met u in hierdie nuwe verbond ingaan, want as ek met u in hierdie verbond is, dan sê jy, u sal vir my 'n God wees, en ek sal vir jy 'n kind wees, en u sal my hart van klip uithaal, en vir my hart van vlees insit, en ek sal aan u behoort, en ek sal vir een dag vir ewig by u wees, en ek sal in die hemel wees, en nie in die hel nie, en dis die deal, that's the awesome deal, the deal of a lifetime. Party ons klim uit die deals uit, klim uit goeie deals uit. Ek weet van 'n ou wat een keer saam met my en 'n ander ou in 'n besigheidstransaksie ingegaan het, en na so 3 maande, toe vertrou hy nie meer die vrede nie, en toe klim hy uit, en dit was een van die mees awesomeste deals wat ons ooit gemaak het, en hy het alles verloor, want hy het nie getrust in die deal nie. So klim mense uit die deal met God uit, sê ek vertrou hom nie meer nie, dat hy regtig gaan kom nie, want die mense sê, dit is net 'n storie. Maar hier sien, ek en jy moet vashou aan hierdie deal, met aan hierdie verbond, en ons moet aanhou om hierdie verbond te bevestig, deur die tekens te gebruik. Baie deals het 'n teken. Jy sit jou handtekening op 'n kontrak, of jy, toe ons klein was, het ons 'n bende gehad, toe ek sal 'n 3 was of so,
En die ene was een pa het een garage gehad en hij kon bij die garage gaan kopen. Daar was die kaart nie, maar die ouwens by die til het vir hom gegee wat hy wil. Dan gaan hy by die til aan Wellington, langs na by die riviertjie, die garage daaronder, na by die swembad. En dan gaan hy in, ek kan nie eens meer hulle name onthou nie, ons was vier, ons was een bende. Ons het onszelf ons de naam ook gehad. En dan gaan koop hy vir ons. Dan koop hy vir ons een builkie by die plek en lekkers en een boekie waarin ons vier sy name opgeschreven. Dit was al wat ooit nou geskryf was, ons vier name. Maar daar was een bond, bende, bond. Daar was een verbond tussen ons. Ons staan op vir mekaar. Ons is daar vir mekaar. Ek weet nou nie wat nie, ons het seker 'n fight vir waggiewers. maar dit is die hart van hierdie ding. Ek en God is saam met mekaar. Ons is in hierdie, ons is nie, nou nie 'n bende nie, maar ons is 'n bende van die Here, die kerk van die Here. Hy praat dit van 'n bende is ouens wat saam staan. Jy kry dit vir sleg natuurlik baie, maar jy kry dit ook vir goed. Maar dit is dan nou nie 'n bende nie, want bendes is gewoonlik ouens wat in die geheim opereer, want ons moes daar in die rivier vir ons so hut bou. Niemand moet geweet het van ons, jy weet. So ons is nie in daai bende nie. Ons is in die bende van die Here wat sy naam is die kerk van die Here Jesus en die gebou van God en die liggaam van Christus. En ons lewe in die dag en openlik en ons name is bekend en almal weet aan wie ons behoort. Goed. Die bloed van die Nuwe Testament. 'N testament kom in werking wanneer? Wanneer iemand tot sterfte kom. So wanneer het hierdie verbond en hierdie testament? Petrus verraai nog vir Jesus hierso. Hy het nie meer, hy het nie krag nie. Hy kan nie opstaan vir waarheid nie. Hy het nie daai geloof in Jesus nie. Hy verraai hom terwyl hulle hom vat om gekruisig te word. Want die verbond kom toe in werking eers die oomblik toe Jesus sy asem uitblaas aan die kruis en hy sê dit is volbring en in u hande gee ek my lewe oor. Tjap, net daar, toe hy sterf, toe raak Petrus en die ander disippels die erfgename van Christus en van die gees van Christus wat op hulle uitgestort is 'n paar dae later en Petrus staan op voor al die mense wat hy Jesus verloor het voor 'n diensmeisie. Nou staan hy op voor almal wat hy weet hulle kan hom doodmaak nou en 3000 kom tot bekering en hy verkondig die evangelie onbeskaamd en sonder vrees. Want hy moes wag tot die testament in werking kom, totdat die toe Jesus sterf, toe raak ons erfgename saam met hom. En hy het gesterf aan die kruis, sodat ek 'n erfgenaam van Christus kan word, en dat ek in hierdie deal met God kon ingaan, sy bloed vir my, en my bloed vir hom, my lewe vir hom. As jy jou lewe wil behou, sê Jesus, sal jy dit verloor. Maar as jy jou lewe om my ontwil verloor, om my ontwil, my lewe vir hom teruggee, sal jy dit vind. Jeremia 31 vers 33. Maar dit is die verbond. Nou sê Jeremia dit deur die tyd al. Sê daar kom 'n nuwe verbond. Hierdie nuwe verbond is nie 'n nuwe storie nie. Hy is geprofeteer lang voor die tyd. Maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle harte. En ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En daar is die verbond. Daai tyd was dit nie so nie, die wet was nie in jou hart nie. Jy was onder die wet. As jy nie gedoen het wat die wet doen nie, sê nie, dan moes jy gaan offer het. Die wet hoef nie in jou hart te gewees het nie. Jy moes net dit gedoen het. Maar hy sê, daar kom 'n tyd wat ek hierdie wet in jou hart sal gee. So die beginsels van die Here is nou in my hart. Ek doen dit nie meer oor die skadu, die wolk wat oor my hang van die wet nie. Jy moet en jy moet en jy moenie en jy moenie en jy moenie. Nee nee, dit is ek wil nie. Ek wil. Ek wil doen wat reg is in God se oë. Ek wil nie doen wat verkeerd is in sy oë nie. Ek wil nie die gees van die antichris volg nie. Ek wil die gees van Christus volg. Daarom is die wet nou in my hart. En dis die nuwe verbond wat sou kom waarin ek en jy ingegaan het. Ons moet hom net vashou tot die einde toe.
Okay, is dieselfde story. Paulus sê, maar jy weet, ek het gehoor van hulle, ek was nie saam met die disciples daar nie, maar hulle het my vertel, en dis wat hulle my vertel het, maar hier is twee goed wat hy by sê. Hy vertel die hele story, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis, doen dit om my te onthou, doen dit om jou te herinner aan die verbond waarin jy is, in die deal wat ons gemaakt het, in die ooreenkomst wat ons aangegaan het, in die transactie wat ons gemaakt het, in die nieuwe testament wat ek vir jou oopgemaak het. Hierdie, net so moet julle ook die beker na die ete met die woorde, net so ook die beker na die ete met die woorde. Hierdie beker is die nieuwe testament in my bloed. Doen dit so dikwijls als jullie daaruit drink. So dikwijls als jullie daaruit drink tot mijn gedachtenis. Onthoud dit. Daarom moet niet bang wees om nachtmaal te gebruiken, zelfs in jouw huis niet. Dit is voor die lichaam van Christus. Dit is voor so dikwijls als wat jullie bij elkaar komen. So dikwijls als wat jullie kan. Herinner dit. Dit is een awesome ding als een mens in jouw huis. Als die hoof in jouw huis kan zeggen: kom ons gebruik nachtmaal. En het is niet. Dit is niet een ritueel wat zekere goeders moet inhou nie. Dit is net een ding om ons te versterken in die Here. Ons onthou als ons die tekens kry. Ik onthou als ik naar mijn contract kijk en ik zie die handtekening daarop. En ons het vir mekaar gesê, ek en Billy, ons gaan een teken in ons verbond opzet, soos David en Jonathan. Ons sal iets daar sit wat ons verklaar dat ons hierdie verbond aangegaan het met mekaar. En sê nou maar, ons gaan sit een klip daar neer, en ons sê, die klip sal die teken wees, dat ons twee vir mekaar hierdie belofte gemaakt het. Net so is daar een teken, die teken van die nachtmaal, die teken van die beker en die brood, vir hierdie verbond, vir hierdie contract, vir hierdie deal wat ons gemaakt het. Zodat ons kan onthou, God zal niet vergeet nie, maar ons is mense wat kan vergeet. Want so dikwijls as jylle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig jylle die dood van die Here totdat hy kom. So elke keer als ons die nachtmaal gebruik, dan verkondig ons dit. Jesus Christus is dood aan een kruis. En daar het die testament levendig geword. Want bij sy sterfte het die testament uitbetaal. En die testament is afgehandel, en ons het sy erfgename geword in Christus van die deal, van die verbond, en dit is, as jy jou leven vir my gee, ek het klaar my leven vir jou gee, as jy jou leven vir my gee, gaan jy vir altyd aan my behoort, gaan jy vir altyd by my wees, en gaan jy hemel toe en die hel toe nie. En dis waar ons moet vasthou, dis ook om ons die nachtmaal gebruik. So mama, jy kan gaan vir ons die nachtmaal recht kry, is dit recht? Yes, mees, vannacht. Oké, okay. Laatste versie. Ek het hom sommer net daar ingegooi, want dit het by my opgekom vir die vakantie. Kom ons besluit hierdie ding. Hy is so krachtig. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Moet nie dier die kwaad oorwin word nie, maar oorwin die kwaad dier die goeie. So wanneer daar evil kom in hierdie vakantietyd, moet nie dier die evil oorwin word nie, maar gee goeie in die plek van die slechte. En laat ons die Here vertrou om vir ons die vermoë te gee, want in ons eie kracht het ons nie die vermoë nie. Maar om die slechte wat kom en beslis gaan het kom, vir alles jy die Here dien, dan sal die vijand in jou wil kom met slechte goed. En dan sê hy sê, maar ek sal die kwaad oorwin dier die goeie, want ek staan in een verbond, ek het een deal met die koning van konings en die Here van Here, die een wat al die kracht en die mag het, en sy gees woon in my, en hy is my helper, en hy sal my help om die kwaad te oorwin dier goed te doen. Ons moet hierdie goed in ons koppe inkry. Net as sit ons in die tronk, hulle sluit ons op vir die rest van ons leven, en al wat ons het, hulle vat ons Bybels af, hulle brand het uit, maar hulle kan nie uitvat wat jy hier ingesit het nie. En as die gees van die Here vir jou sê, oorwin die kwaad dier die goeie, dan begin jy bid, Here, hierdie mense wat my gevangen neem,
Heere, ek spreek hulle vry, soos wat u gesê het, vergewe hulle Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Heere, en ek bid nou vir daai een en daai een, wat dit en dit gedoen het, en ek spreek hulle vry, en ek bid dat u hulle sal hulle oë oopmaak, dat hulle Christus kan sien, dat hulle kan sien dat die deal ook vir hulle is. Heere, stuur die engele, en stuur die gesante na hulle toe, en ek bid vir hulle, en ek bid vir die wat my vervolg, ek seën die wat my vervloek, en ek kom by die punt, waar ek die goeie gebruik om die kwaad te oorwin. En dis waarvoor die deal daar is. Want hy het homself gegee toe ek sleg was en sy vijand was. Vir my. Hy het eerst gesê, Jesus, ek gee my lewe vir jou, ek wat God is. What a deal! What a deal! Wie kan het van die hand wys? Maar die meeste mense wys het van die hand. Maar what a deal! The deal of a lifetime. Ek sal het nooit los nie. Ek het te veel gesien dat het die echte, die ware sin van die lewe is. Om hierdie deal aan te gryp met my hele lewe. Te sê, yes, ek vat die deal, Here. Ek vat hom nou. Ek wacht nie dat hy voorbij gaan nie. Want daar kom een tyd waar het te laat gaan wees, sê die Bybel. Dat hulle hom sal soek en hom nie meer vind nie. Ek vat die deal nou, Here. Ek gaan hom nie laat glip nie. Het die mense jou al so gemanipuleer en gesê, luister, as jy nie nou vat nie, hy is net te verkoop, as vijf ander ouwens wat staan in wacht in een rij, wat hom wil hee. Jy ken die. Maar hierdie een kom met jou hart uit, ek weet, hierdie deal moet ek vat. Want hy is net te goed, dat ek met God in een verbond kan gaan, en alles tot my voordeel, want ek was die slechte een, en hy was die goeie een. Goed. Julle manne net vir ons so gul, vir ons die nagmaal so uitdeel vir mekaar asseblief. Dankie, Nico. Dan vat ons maar net die thee. Ja, mama? Is daar iets verkeerd, mami? Maar help waar jy kan. Die nagmaal is een baie eenvoudige ding. Ons doen het om te onthou wat Jesus vir ons gedoen het. Jy kan het nie verkeerd doen nie. Jy kan een verkeerde ding in jou hart hê, of wat ook al. Maar dit is hier een of ander, moet ek nou eerst dit of dat of dat. Die ding is, ek drink die wijn, of die druiwesap, om te onthou, dat Jesus se bloed in 'n kruis gevloei het vir my sondes. En daarom, terwyl ek het drink, dink ek daaraan, ter gedagtenis aan hom. En daarom as ek die brood breek, dan sien ek, soos hierdie brood gebreek word, so is hy met 39 houwe, met die swepe uit mekaar uit vermink, onherkenbaar vir. Wat is daar gestaan? Het hulle om verbruisel. Hy is deurboor. Hy is verbruisel. Hulle sê hy was onherkenbaar vermink, pap geslaan. En dit is hoekom as ons die broodjie breek, dan sê het ons, soos brood so breek, so broos is hy gebreek vir ons, uit mekaar uit gebreek. So as ek hy broodjie tussen my tanden sit, dan sien ek altyd, hoe is hy vermorsel aan hy, soos hy hom geslaan het, en toe hy hom aan die kruis sit, toe sit amper net een massa uit mekaar uit geslaan. Vir wat? Vir my. Dit is die hele ding, dit is vir my en vir jou. Dit is waarvoor hy deurgegaan het. En wat sal ek en jy deurgaan vir hom? Daar is nog, of kort iemand nog? Dat is maar so, dankie manie. So ek dink wat ons doen, elkeen op sy eie tyd, sit ons so, praat met julle, julle kan met die gesin praat, of elkeen op sy eie, net soos julle dit wil doen, die pa se hoofskap in die huis, word deur hierdie gemeente erken, as Bybels die hoof van sy huis, en sy leier, en ek eer, een hoof van die huis, hy gaan altyd, die geestelike bestuur in sy huis doen, en daarom soos die Here julle lei, as julle wil praat met mekaar is reg, anders is elkeen op sy eie, en ons praat net met die Here, en ons sê vir hom dankie, vir hierdie deal, wat ons met hom kon aangaan, wat genoem word die nuwe testament, of die nuwe verbond, wat ons met hom het, en as ons hier uitstap vandag, gaan weet ons, ek stap nie net hier uit nie, ek is gebind aan hom, ek is eindelijk soos twee mense wat hier rondloop, julle sien hier die ander ene nie, maar hy is vast aan my, en ek is vast aan hom, en dan praat maar net met die Here, en dan sal ek vir ons afsluit met die gebed.
Vader, baie dankie vir die verbond wat u bereid was om met ons aan te gaan. Hoe onwaardig is ons, Heere, om met u in een verbond te staan. Maar dankie dat deur hierdie bloed en deur die gebreekte lichaam daar vir ons een verlossing van sonde, een skoon was van sonde, een gereed maak om met die Heere in een verbond te kan staan. Want u het alles vir ons gedoen, zodat ons in hierdie verbond met u kan staan. Heere, maar ons wil vandag terug antwoord op ons verbond met u, Heere, want die verbond kom van twee kante af, Heere. U het het eerste aangebied, u het die verbond geïnitieer, u is een verbondsgod, Heere, en u het hierdie verbond vir ons kom aanbied, sê, ek wil met jou in een verbond gaan, ek het klaar my leven gegee vir jou. Hoe klink dit? Sal jy met my in hierdie verbond gaan? As ek vir jou op die fluit speel, sal jy dans. As ek vir jou een treurlied sing, sal jy huil. Sal jy met my in hierdie verbond kom? En ons wil vanmorgen vir jy sê, ja Heere, daar is nie een ander keuse nie. Ons wil met niemand en niks anders te in een verbond staan soos met u nie, Heere. Want, Heere, daar is geen ander verbond soos hierdie verbond nie. Dat u wat ons eerste lief gehad het gesê het, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belast is, en ek sal jou rus gee. Dankie dat ons in hierdie verbond vanoggend kan rus vind, Heere. Dat ons kan behoort vanoggend. Heere, mense behoort aan so baie organisaties en goed, maar ons wil vanmorgen aan die Heere behoort. Ons wil aan die vastgebind wees, Heere. Ons wil nooit van die loskom nie, Heere, want is veilig by u, Heere. U is een sterk toring, Heere. U naam is soos een sterk toring, Heere. Wie kan met u vergelyk word, Heere? Nee, niemand kan nie. Hoe fantasties, Heere, is het vanmorgen om aan die Heere gebind te wees. Openbaar aan elkeen van ons die diepte en die breedte en die wydte en die hoogte van wat het beteken, Heere, om met u in hierdie awesome nuwe testament verbond te wees, wat gaan uitloop op die dag van die Heere, waar ons vir ewig by u gaan wees en vir ewig vir u gaan aanbid en vir ewig by u in u teenwoordigheid net sal kan lewe. Dankie Heere, ons eer u en ons aanbid u. Seën elke huis wat u is vanmorgen, Heere. Seën ons sodat ons 'n seën vir mekaar kan wees. Seën ons sodat ons 'n seën vir u kan wees, Heere. En help ons, Heere, om vast te hou aan ons verbond en getrou te wees aan ons kant van die verbond. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Goed, net so vir afsluiting, as jy nou regtig vandag tyd het, gaan skryf jou kant van die verbond vir God neer. Gaan doen die oefening. Ek wil dit eintlik vanoggend hier neergeskryf het, maar ek het nie nou die tyd nie, en elke ou moet dit self sê, want ek sê vir jou my kant, kom ek sê vir julle gou, ek gee julle vir my verbond met God. Ek gaan dit nou voor julle uitpraat, ek het niks nie, ek het net my hart. Maar jy moet hierdie, jou kant van die verbond met God, in jou hart hê. So ek het dit net al gesê, maar ek wil dit net weer sê, want dit moet iets soortgelyks wees, wat in die Bybel is, dat, dankie Jesus, dat u lewe vir my gegee het, en dat u vir my geroep het, om met u in 'n verbond te gaan, die nuwe verbond, waarin u my hart verander het, waarin u my 'n nuwe mens gemaak het, toe ek u aangeneem het, en ek wil net vandag bevestig, Here, dat ek neem hierdie verbond opnuut aan, en ek bly by hierdie verbond, en ek wil vir ewig aan hierdie verbond verbind wees, om u kind te wees, om u disipel te wees, en dankie dat u die lewe vir my gegee het, en opnuut kies ek vandag om my lewe vir u te gee, Here, my hele lewe, Here, ja, 100% alles van my lewe, Here, en ek behoort aan u, u het my dier gekoop met u bloed, ek kan aan niemand en niks anders te behoort nie, Here, ek is nie meer voor seil nie, Here, ek is klaargekoop, ek behoort aan u, want u het eerste u self vir my gegee, en dankie dat ek kan vashou aan hierdie verbond, en dat ek aan u verbind kan wees, en daar is my verbond,
Hy het nie 'n story nie. Hy sal, as ek hom vir jou 10 keer moet sê, nou gaan hy elke keer ander woorde hê. Maar hy is in die hart. Want ek gaan my verbond, ek gaan my wet in jou hart sit. Ek gaan my saak in jou hart sit. Ek gaan my deal in jou hart sit. Ek gaan my kontrak in jou, in my ooreenkoms, in my transaksie in jou hart sit. So my transaksie staan vas. Dis nie vir my om rondgewaai te word vandag deur allerhande winde en stories en wat ook al nie. Nee, ek staan vas in die Here, want ek weet wat gebeur het. Ek het 'n kontrak met die Here aangegaan. Ek het 'n deal met hom gemaak. Ek behoort aan hom en hy behoort aan my. En ek het dit bevestig deur die tekens van die nagmaal en ek sal daarmee aanhou tot op die groot en deurligte dag van die Here. Lekker dag. Sien julle daar buitekant.